Goeienaand en welkom by die Nuus saam met Pretoria FM. My naam is Sarina Bosman. Vanaand in die bulletin, die Gautengse hooggeregshof beveel die minister en die departement van gesondheid om inligting oor sy COVID-19 inentingsveldtog bekend te maak. En Afriforum eis antwoorde van president Cyril Ramaphosa oor oud-president Jacob Zuma se presidentiële kwytskelding. Die Gautengse Hooggeregshof in Pretoria het gelas dat die minister van gesondheid en die departement se inligtingsoffisier gefouteer het deur nie inligting oor die regering se COVID-19 inentingsveldtog aan die organisasie bekend as die Health Justice Initiative beskikbaar te stel nie. Volgens die departement se aanvanklike argument was die inligting vertroulik en kon dit daarom nie beskikbaar gestel word nie. In sy uitspraak het regter Miller gesê, die departement was bevooroordeeld in sy evaluasie van die aansoeker se versoek en het eerder toekomstige behandelinge bo openbare belang gestel. Hy het die departement en die minister gelas om die nodige inligting aan die organisasie beskikbaar te stel en hom ook beveel om die koste van die aansoek te betaal. Die burgerregte organisasie Afriforum het 'n paaie aansoek by die kantoor van president Cyril Ramaphosa ingedien waarin die organisasie deursigtigheid eis oor kritiese besonderhede rakende oud-president Jacob Zuma se spesiale kwytskelding. Dit volg nadat Ramaphosa die spesiale kwytskelding van die vonnisse van duisende nie-gewelddadige gevangenes wat Zuma ingesluit het, goedgekeur het. Ernst van Sail, veldtogbeampte vir strategie en inhoud by Afriforum, sê dit is belangrik om te onthou dat die Grondwet Hof in 2023 die uitspraak van die Hoogste Hof van Appel bekragtig het. Daarvolgens is gelas dat die voormalige nasionale kommissaris van korrektiewe dienste, Arthur Fraser, se toestaan van mediese parool aan Zuma in 2021 na slegs 2 maande van sy 15 maand lange vonnis uitgedien is, onwettig was. Van Sail sê die stap stuur 'n kommerwekkende boodskap uit. Die DA in Swane sê in 'n verklaring dat hy Vrydag strafregtelike klagte teen lede van die Suid-Afrikaanse Munisipale Werkersunie, SAMWU, by die Brooklyn Polisiekantoor sal lê. Dit sluit klagte van sameswering om sabotasie te pleeg, sabotasie, sameswering om te ontvoer en sameswering tot moord in. Volgens die party het 'n anonieme fluitjieblaser die inligting en bewyse aan hulle verskaf en sal dit aan die polisie oorhandig word. Dit is nie uit die verklaring duidelik of die klagtes met die teenswoordige munisipale staking in Pretoria verband hou nie. Die veroordeelde moordenaar Oscar Pistorius het die Grondwet Hof genader om die verwarring oor wanneer hy vir parool in aanmerking kom uit die weg te ruim. Pistorius se regspan sê in hofstukke dat die verwarring veroorsaak is deur die Appelhof na sy skuldigbevinding van manslag na moord verander is. Sy vonnistermyn is ook verander en die departement van korrektiewe dienste hou voet by stuk dat sy 13 jaar vonnis eers begin het toe die Appelhof in November 2017 uitspraak gelewer het. Pistorius sê die hof moet sy aanvanklike tydperk in die gevangenis sedert 2016 ook in ag neem. Dankie dat jy saam gekyk het na vandag se nuusbulletin. Môre aand kan jy weer inskakel. Onthou om ook in te teken op Pretoria FM se YouTube kanaal en daar die kennisgewingsklokkie aan te sit. Groete tot môre. Hoop, glo en leef in Afrikaans.